die gemmerbrood mannetjie. Lank gelede was daar 'n ou mannetjie en 'n ou vroutjie wat in 'n ou huisie op die randjie van 'n woud gewoon het. Hulle sou 'n baie gelukkige ou paartjie gewees het, maar daar was een probleem. Hulle het geen kindjie gehad nie en hulle wou baie graag een gehad het. Eendag het die ou vroutjie gemmerbrood gebak. Sy het die deeg in die vorm van seentjies gesny. Hulle oë was van korinte gemaak en hul knope van kersies. Die ou vroutjie het hulle in die oond gesit. Na 'n rukkie het die ou vroutjie na die oond gegaan om te sien of dit klaar gebak is. Die oomblik toe sy die oonddeur oopmaak, het een gemmerbrood mannetjie uitgespring en so vinnig soos wat hy kan begin weghardloop. Die ou vroutjie het haar man geroep. Hulle albei het agter die gemmerbrood mannetjie aangehardloop, maar hy was so vinnig dat hulle hom nie kon vang nie. In die hardloop het hy gesing: "Hardloop so vinnig wat jy kan. Julle kan my nie vang nie. Ek is die gemmerbrood man." Kort daarna het die gemmerbrood man by 'n skuur vol werkers gekom wat besig was om koring te dors. Terwyl hy verbyhardloop, roep hy na hulle en sing: "Ek het weghardloop vir 'n ou vrou en vir haar ou man. En ek kan vir julle weghardloop. Ja, ek kan. Hardloop so vinnig as wat jy kan. Julle kan my nie vang nie. Ek is die gemmerbrood man." Die skuur vol werkers het die gemmerbrood man agterna gesit. Al het hulle so vinnig gehardloop, kon hulle hom nie vang nie. Die gemmerbrood man het verder gehardloop, tot hy by landerye gekom het waar werkers geoes het. Hy het na hulle geroep: "Ek het weggehardloop vir 'n ou vrou en vir haar ou man, vir 'n skuur vol werkers wat koring dors, en ek kan vir julle ook weghardloop. Ja, ek kan. Hardloop so vinnig as wat jy kan. Julle kan my nie vang nie. Ek is die gemmerbrood man." Die oeswerkers het agter die gemmerbrood man aangehardloop, maar hulle kon hom nie vang nie. Die gemmerbrood mannetjie het gehardloop tot hy by 'n koei gekom het. Hy het vir haar geskree: "Ek het weggehardloop vir 'n ou vrou en vir haar ou man, vir 'n skuur vol werkers wat koring dors, landerye vol werkers wat koring oes, en ek kan vir jou ook weghardloop. Ja, ek kan. Hardloop so vinnig as wat jy kan my nie vang nie. Ek is die gemmerbrood man." Die koei het agter die gemmerbrood man aangehardloop, maar sy kon hom nie vang nie. Die gemmerbrood man het verder gehardloop, tot hy by 'n vark gekom het. Hy het vir die vark geskree: "Ek het weggehardloop vir 'n ou vrou en vir haar ou man, vir 'n skuur vol werkers wat koring dors, landerye vol werkers wat koring oes, 'n koei, en ek kan vir jou ook weghardloop. Ja, ek kan. Hardloop so vinnig as wat jy kan my nie vang nie. Ek is die gemmerbrood man." Die vark het agter die gemmerbrood man aangehardloop, maar hy kon hom nie vang nie. Die gemmerbrood mannetjie het gehardloop tot hy by 'n rivier gekom het. Hy het nie geweet hoe om te swem nie en kon nie aan die ander kant kom nie. 'n Skelm jakkals het langs die rivier gesit en die gemmerbrood man daar sien staan. "Wil jy die rivier oorsteek, kerel?" het die jakkals gevra. "Spring op my stert, dan vat ek jou ander kant toe." "Hy sal my nie kan bykom as ek op die stert sit nie," het die gemmerbrood man gedink. "Ek sal veilig wees daar." Die gemmerbrood man het op die jakkals se stert gespring en die jakkals het oor die rivier begin swem. 'n Entjie in die water het die jakkals se stert al hoe nader aan die water begin hang. En die gemmerbrood man was bang hy gaan nat word. "Jy is te swaar vir my stert," het die jakkals gesê. "Klim op my rug." Die gemmerbrood man het op die jakkals se rug geklim. 'n Entjie verder het die jakkals se rug begin hol raak. "Jy is te swaar vir my rug," het die jakkals gesê. "Sit op my neus." Die gemmerbrood man het op die jakkals se neus geklim. Die oomblik toe hy die oewer bereik, het die jakkals die gemmerbrood man met sy kop in die lug gegooi. Hy het sy mond toegemaak en die gemmerbrood man met een hap ingesluk. Die gemmerbrood man was daarmee heen. Hoe lekker was daai gemmerbrood mannetjie nie nou nie.